Hallo julle, ek is Ishka Felix, 'n graad 5 onderwyseres en ek weet, terug skool toe seisoen is chaos. Gom, penne, potlode, die lysie gaan net aan. Maar hierdie jaar kan ietsie kleins in jou trolley 'n groot verskil maak. Hierdie eksamenblok doen regtig die meeste hierdie Januarie. Vir elke eksamenblok wat jy koop tussen 29 Desember en 1 Februarie, skenk Checkers R2 aan 'n nasionale skryfbehoeftefonds. Elke Januarie is daar leerders wat die skooljaar begin sonder die mees basiese skryfbehoeftes. Party leerders deel potlode, terwyl ander klaarkom met niks. Dis hulle realiteit, maar dit hoef nie so te bly nie. En dis nie net Checkers nie. Handelsmerke soos Prit, Bostik, Henkel, Staedtler, Bic, Penflex, Casio, Butterfly, KV Art en ander help ook. Hulle skenk 'n persentasie van hulle verkope aan dieselfde fonds. Ouers, jy kan al hierdie stres vermy. Bestel jou terugskool toe skryfbehoeftes op Checkers 6060. Kies hierdie produkte en net so het jy 'n leerder gehelp nog voor die nuwe skooljaar begin het. Selfs al het jy nie skryfbehoeftes nodig nie, kan jy steeds 'n bydrae maak aan die Act for Change fonds deur slegs R5 by enige Checkers kasregister landwyd te skenk. Klein skryfbehoeftes, groot verskil.